net neergeskryf het, want as jy op jou skets kyk, dan lê R onder S. So S is die grootste y-waarde en hierdie y-waarde is die kleinste. So ons vat S se y-waarde minus R se y-waarde, so 4 minus y en dan is dit klaar. Goed, en dan gaan ons gou vir R kies kry, ek gaan hom nou nie weer met die afstandsformule doen nie. R is 2y, en as jy na Q gaan kyk, dan het ons hom neergeskryf, nie, hulle het hom gegee, hy was 2,1. En R lê bokant Q, as jy kyk op jou skets, so dit beteken daai en sy y-waarde is groter as hierdie een sin, so jy gaan R se y eers skryf, en jy gaan Q sin aftrek. So daarom is my antwoord y minus 1. Goed, en dan vra ons met weer aanneem dat hierdie twee lengtes gelyk is, so SR en RQ is nou ewe lank. Met ander woorde, 4 minus y is dieselfde lengte as y minus 1, en dan moet ons die y-koördinaat bereken. So daarin gaan oor, dan ons 2y, daai netjie kom oor, dan jy 5, en dan kry jy y se koördinaat is dan gelyk aan 5 op 2. En dan laastens moet jy dan neergeskryf het wat is m se koördinate nou. Nou m was x en y, ons het uitgewerk x is minus 1, en ons het uitgewerk y is 5 op 2, so m is dan die punt min 1 en 5 op 2. Ons volgende vraag het dan gesê, ons moet aantoon dat driehoek ABC 'n reghoekige driehoek is. So daarvoor gaan jy eers al jou lengtes bereken en dan met ons Pythagoras gebruik om te bewys dat hy reghoekig is. So kom ons begin sommer met AB se lengte. So kom dan wel uitwerk, dan gaan ek my koördinate weer instel. So 1 minus 8 word 'n plus 8 en dan 6 minus 3. En dit sê dan vir ons die vierkantswortel van 81 plus 9 is 3 wortel 10. Dan by hierdie enetjie het ek dan nou B en C se koördinate wat ons gaan invervang. So daar kry ek 1 min 3 of 3 min 1 kwadraat. En dan die y-koördinate 0 min 6. So daar het jy 36 en 4 se wortel, so dit is vir ons die wortel van 40, 2 wortel 10. En dan laastens moet ons dan nou C se lengte kry, so dan gebruik ons daai twee koördinate en ons sit hulle weer hier so in. So dit gee vir my minus 8 minus 3 kwadraat en dan 3 minus 0 kwadraat. So dit is gelijk aan 121 plus 9, wortel 130. Lyk my bly so. En dan kan ons nou die een wat die langste is. Nou ons kan sommer duidelik sien, hierdie een is jou skynsy, so ons gaan met hom begin. AC kwadraat is dan 'n wortel 130 gekwadreer, met ander woorde hy word net 130. En dan vat jy jou ander twee sye, AB kwadraat en BC kwadraat. Stel hulle by mekaar, so ons kry hier so 3 wortel 10 kwadraat, en by daai een kry ons 2 wortel 10 kwadraat. Hier is dan 90, en daai is 40, 90 plus 40 is ook 130, en daarom kan ek die gevolgtrekking maak dat AB kwadraat en BC kwadraat gelyk is aan AC kwadraat. En daarom is ook B 'n 90 grade hoek, met die omgekeerde stelling van Pythagoras. Pythagoras so omgekeerd. By nommer 7, daar is 'n vraag bewys dat WXYZ 'n parallelogram is. Ons het gesê ons kan bewys dit 'n parallelogram as ons al die lengtes bereken en ons bewys die sye is almal ewe lank. So ons gaan, of altyd die teenoorsaam die sye is ewe lank. So ek gaan XY se lengte gaan uitwerk en kyk wat hy gaan wees. As ek invervang kry ek 10 minus 8, dit is die y-waardes kwadraat.
en die ander een is 3 minus 7, en nou net omruil, jammer, ek het verkeerd geskryf. So 3 minus 7 kwadraat en 10 minus 8 kwadraat, so daar gee vir my 16 en daar is 4, dit is die wortel van 20. Dit is gelyk aan 2 wortel 5. Dan gaan ons vir W6 uitwerk, so daar vervang ek dan W en Z se koördinate in, so as ek hulle instel, dan kry ek daarso minus 1 minus 3 kwadraat, en ek kry 3 minus 1 kwadraat. So 4 plus 16 is weer wortel 20, weer 2 wortel 5 eenhede. Goed, so ons kan klaar sê dat daai twee sye gelyk is aan mekaar. Kyk ons na Y6 se lengte. As ek hulle invervang, dan kry ons daarso 7 minus 3 kwadraat en 8 minus 1 kwadraat. En dit gee vir my 49 plus 16 se wortel, is wortel 65. En dan as jy vir X en vir B vat, en jy vervang hulle in, dan kry ons daarso 3 min 1, wat 'n plus 1 gaan wees, en 10 minus 3, wat ook 7 is, so weer 49 en 16, so ons het dan weer die wortel van 65. En nou maak ons net die gevolgtrekking, dat XY is dan gelyk aan WZ, en YZ is net so lank soos XW, en daarom is WXYZ 'n parallelogram, en die rede is die teenoorstaande sye is gelyk. En nou ja, sê enetjie is presies dieselfde, daar moet jy ook bewys dit is 'n parallelogram, so hier gaan jy dan nou ook net jou lengtes bereken. So ons werk eers gou vir PS uit, so die vierkantswortel daarvan is dan min 5 min 8 gaan 'n plus 8 word, en 1 min 3 word 'n plus 3, so hier het jy 9 plus 16, dit gee vir ons wortel 25 is 5 eenhede. As ek vir PQ invervang, dan kry ek daarso min 5 plus 1 kwadraat en 1 plus 3 kwadraat. So dit gee vir my 16 plus 16, wortel 32. So 4 wortel 2 eenhede. Dan sit ons vir Q en vir R in. So min 1 min 4 word weer, kom ek sê maar, min 4 min 1 is min 4 plus 1 kwadraat, en dan min 7 min 3, so min 7 plus 3 kwadraat. So hierdie is 9, daai is weer 16, dit wortel 25 is weer 5 eenhede. En dan die laaste enetjie gaan ek vir S en vir R in vervang, so as ons hulle twee instel, dan tot minus 8 plus 4 kwadraat, en min 3 plus 7 kwadraat. En dis weer 16 plus 16, 4 wortel 2 eenhede. Dan kan ons weer 'n gevolgtrekking maak en sê maar dit beteken PS en QR is ewe lank, en PQ is weer net so lank soos SR, en daarom is PQRS 'n parallelogram, en die rede is weer teenoorstaande sye is gelyk. PQ, daai een. Okay, my x-waarde is min 5, min 1 word 'n plus 1. En dan 1 min 3 is 1 plus 3. So ek kry 16 plus 16. Dis wortel 32, so is 4 wortel 2.